Goeiedag en baie welkom. As ek begin, dan groet ek jou in die wonderlike naam van Jesus Christus, ons koning en ons verlosser, genade, barmhartigheid en vrede van God ons Vader, die Here Jesus Christus en sy kosbare Heilige Gees. Amen. Amen. Prys die Here. Welkom van 'n koue, nat, Weskaap af. Ek weet nie waar jy is nie, ek hoop die weer is lekkerder daar. Maar ja, dit is ook nodig. In 'n mate is dit ook lekker, né? Ja, nou sê iemand, ja, jy moet nie lekker wees nie. Ja, nee, maar toe maar, ek dink ook so. Okay, prys die Here. Ons is oor baie dankbaar. Here, laat ons oë toemaak vir oggend en in aanbidding voor U kom buig. Here, dankie in Jesus naam, Vader, kom ons na U en ons wil U aanbid vir oggend, ons wil U loof, ons wil U dankbaar wees, Here, ons wil U bewonder, Here, want U is wonderbaar en daar is niemand soos U nie. Here, dankie, dankie vir so baie dinge wat verkeerd kan loop of wat wil lyk of dit verkeerd loop. Here, net om die ander kant uit te kom en net langs ons te kyk, net te weet en te sien, die Here is hier saam met ons. Die Here was nog die hele tyd saam met my hier. Dit is 'n seën saam met U. Dit is wonderbaar. Here, U liefde, U genade, Here, daar is geen perke aan dit nie. Dankie vir U liefde en genade en dankie, Here, dat U vir my as mens, sondige geredde, elke keer maar weer vergewe en oorsien. Here, maar laat ons nie gewoond raak daarin, Here, en soos wat in die woord sê, later veragter in U genade nie, en dat U nie meer genade het vir ons nie. Here, dankie, dankie vir geleenthede soos hierdie, waar ons kan stil raak voor U, waar ons U kan aanbid. Here, waar ons na onsself kan kyk, waar ons U die geleentheid gee om na ons te kyk, om ons te ondersoek, dat ons onsself kan ondersoek. Dankie, Here, dat U nooit aan ons verskyn en kom praat met die gedagte of die idee om ons te los, net soos wat ons is, voordat ons by U gekom het nie. Dankie daarvoor. Spreek met ons vanoggend. Here, seën ook elke ene wat so getrou en gehoorsaam aan U is en aan niemand anders nie, aan U met hulle tiendes en offers. Dankie, Here, ontvang dit namens hulle en dankie dat ek in die posisie kan wees om dit aan te gee na vrugbare grond. Dankie, Here, dat dit alles aan U behoort. Vat dit, gebruik dit weer eens in hierdie maand wat kom, Here, hier waar dit van môre af U weer begin inkom, Here, werklik in duisende. Here, seën elke een wat getrou is, ooreenkomstig U rykdomme en U wil in Christus. En ek bid vir elkeen wat siek is, Here, wat net oulik is, vir hulle wat siek is, wat in pyn is. Here, gaan saam met elkeen, raak elkeen aan, spreek een woord. Here, U het een woord gespreek en die lammes
het opgestaan, die blindes het gesien. Here, spreek een woord oor ons siektetoestande, asseblief wees ons genadig in u genade. En Here, spreek vanoggend met ons. Ons is hier om eers te hoor wat sê die Here. Spreek met ons. Amen. Amen en amen. Dankie Here, spreek met ons. Die, wat wil ek sê, die titel van vandag se boodskap is iets wat vreemd vir party mense. Godsdiens wat absoluut geen waarde het nie. Ek het juist 'n prentjie soos die geteken. Hierso staan iemand, hoog en droog, baie mooi Bybeltjie onder die arm, en dit is godsdiens wat absoluut niks se waarde het nie. En daar teen die kant, daar is Jesus en die kruis. So dit is daar in die agtergrond, maar dis nie hier nie. Dis nie lewendig hier nie. Hoekom? Waar ons gaan daarby uitkom en die Here toelaat om te sê wat hy wil sê. Nou, probleme het begin vir Israel en toe die Here vir Amos kry en hom stuur na Israel. Want wat het hier gebeur in hierdie tyd van Amos? Daar is 'n lelike tyd in die geskiedenis van Israel. Die noordelike 10 stamme van Israel, so daar was nog net 2 oor in die suide, maar 10 stamme in die noorde het na die dood van koning Salomo van die Israel volk weggeskeur. Op hulle eie gegaan. Hulle het nog daarin geroem dat hulle God, of soos wat hulle sal sê die Jood, dat hulle Jahwe aanbid. Hulle het daarin geroem dat hulle godsdienstig was en steeds baie aktief was en al die feeste en hulle was baie aktief, hulle het baie daarmee opgespog dat hulle aktief is by die aanbiddingsplekke Bethel, Beersheba en Gilgal. Hulle was daar, hulle het oralste die regte goed daar gedoen. Maar die probleem was by God, dat hulle aanbidding was 'n formaliteit en vals. Die profeet Amos het die Here soveel nodig gehad om hom soontoe te stuur, om hulle te gaan aanspreek. En in Amos hoofstuk 5, dan spreek Amos sy kritiek uit oor hierdie aanbiddingsplekke van hulle en dan vertel hy vir hulle ook hoekom hulle aanbidding God vertoren, die Here kwaad maak. Baie belangrike punt daardie. Ons is baie keer besig, ons dink dit wat ons doen, dit is alright. Dis nou nie met dit wat dit moet wees nie. Jy hoor ons baie mense wat dit sê, ek glo nou nie soos wat ek moet glo of soos wat ander glo nie, maar ek glo darm, so asof dit 'n troostprys vir die Here moet wees. En wat doen dit? Maak die Here kwaad. Want die Here sê, hoekom moet dit in so 'n toestand wees, as dit kan beter wees?
Nou vir daardie Israeliete, hulle het by Bet-El was 'n aanbiddingsplek en Bet-El beteken huis van God. Nou jare van tevore het Jakob hierdie Bet-El bekend gemaak. Hy het 2 keer daar oorgeslaap en onthou jy, en hy het 2 keer 'n lewensveranderende ontmoetings met God gehad daarso. Dit was baie meer as huis van God. In die eeu daarna sou Bet-El vir die volk die betekenis inhou wat dit vir Jakob gehad het, lewe en toekomshoop. Want dit is waar hy lewe en hoop gekry het. So Amos fokus op 'n paar sondes wat die Here by, ek wil sê by uitstek vertoring. Wat sal dit wees? Volgens vers 10 word diegene wat die reg en waarheid in die poorte spreek, hulle word uitgewerk en in die samelewing gehaat. Hulle wat die waarheid kom spreek en sê, so sê die Here, julle moenie so doen nie. Is dit nie maar nog steeds dieselfde nie? Jy moet godsdienstig wees daar op die kant en saam met die stroom gaan. Weet, Here, hierdie beteken niks nie, dit vertoren u, maar dit is alright, solank ons dit net nie nou kry nie. En hulle wat nog altyd opgestaan het en die waarheid gespreek het, gesê, so sê die Here, hulle word in die samelewing gehaat, nog altyd. Wat ons nog in hierdie gedeelte lees, daar is ook nie geduld met getuies wat die waarheid praat nie. Hier het die volk gesoek na die waarheid nie. Hulle het nie gesoek na die waarheid nie. Hulle het gesoek na net 'n lekker godsdienst wat hulle bietjie kan, hulle droë week bietjie kan opspys. Net soos mense, hulle hele week het hulle geen verhouding met die Here nie, daar die Here is wat hy sê, dit tel niks nie, tot Sondag, dan gaan ons om het 'n bietjie ons geestelike kant so 'n bietjie op te spys. Regtig. In hierdie gedeelte word die armes ter wille van eie belang vertrap en uitgebuit, vers 11 en vers 12. Nou dit is die armes, hoekom gaan werk hulle nie? Hoekom staan hulle en betel nou? Is die verskoning. En hulle word behandel asof hulle nie mense is nie, omdat hulle arm is. Nou jy kry mense wat nie wil werk nie, wat te lui is om te werk. Maar in ons land behoort dit nie so groot verrassing te wees om te weet dat hier is mense wat arm is, omdat hulle nie wil werk nie, maar omdat hulle nie kan werk kry nie. Dit is 'n feit. Wow. Korrupsie. Ek dink is nou net hier in ons parlement waar daar korrupsie is. Nee, hier kom korrupsie uit Amos uit. Korrupsie en omkopery was in die orde van die dag. Armes wat nie kon betaal nie, is
geïgnoreer. Het jy geld? Nee, Kuba. Maar as iemand geld in die hand gehad het, hoe het alles dadelik natuurlik verander? Want dit was korrup. Of het nou reg is en of het verkeerd is, geld het gepraat. Hebsug het oral oor die toon aangegee in Israel. Het klink so of ons in Suid-Afrika is en nie kyk na Israel nie, né? Nogal. Maar in verse 8 en 9, God die onveranderlike laat alles om hom voortdurend verander. Pas op, die Here laat alles voortdurend verander. Daarso in vers 8 en 9 word gepraat van die 7 ster en die Orion. Dit is sterrestelsels. En in die antieke tyd het mense die seisoenveranderings met aan hierdie verandering van die sterreposisies bepaal. Die nag verander in die dag en dan weer die dag in die nag. Dit is hoe die sterretjies werk. En so hou dit deur die eeue met presiesheid net aan. Tot vandag toe het dit nog nie verander nie. Dan in Israelse tyd, kyk ons nou, is daar die wonder van die watersiklus. Dag na dag word miljoene ton water uit die see na die land toe gedra. Waar dit weer net uitgegiet word om rustig na die see terug te vloei. En in die proses word alle lewe op aarde in stand gehou met hierdie water. Dit is alles die werke van die almagtige God, die sterre, die waterproses, alles. Selfs agter die kom en gaan van stede en beskawings, die historiese getuie, sit in God se eie almagtige hand. Vers 9, daar staan dit. Maar die volk roem dat hulle God gereeld by Bethel ontmoet. So, ek kan dit nou sien net, soos in nee, maar wow, ons is happy, ons is gelukkig, ons is alright. Ons ontmoet die Here by Bethel, gereeld. Ons ontmoet die God wat alles voortdurend verander, soos die watersiklus. Trek reën op, spoel, gooi reën uit, trek af see toe, oor en oor, sterretjies dag, nag. Ons ontmoet hierdie Here wat dinge so verander. En weet jy, dit is hier presies waar die Here se probleem kom met hulle, waar die Here kwaad word. Jaar na jaar, dit hou nou al jare aan, wat Israel, of hierdie klomp Jode, die Here ontmoet by Bethel, sien of hoor wat die Here sê en doen. Jaar na jaar ontmoet hulle hom. Maar jaar in en jaar uit bly alles presies dieselfde. Daar's nooit vooruitgang of verbetering nie. Regtig? Ja. Klink dit nie dalk soos jy self nie, soos ek self nie.
O Here, ons ontmoet U elke dag, elke aand, elke oggend met die Bybel en 'n kort gebedjie. Ons ontmoet U elke dag. Ons gaan na die Bybelstudies toe en ons doen al hierdie goed. Alles, maar daar is nooit verandering in ons lewens nie. Vir die ou wat nie weet dat jy nie by die Here uitgekom het nie, sal nooit glo dat jy by die Here uitgekom het nie. Dit het ek ter ongeluk eendag gesien, wat iemand vir iemand gesê het, in 'n winkel waar ek gestaan het. En iemand wat in die kerk was en op die kerkraad nogal was, en 'n ou wat hom raakloop in die winkel, en ek is in dieselfde tyd in die winkel, en die persoon sê vir hom, het my mond het toe nou gister oopgehang toe ek in die kerk kom en ek sien, hier sit jy en nogal lyk dit soos daar tussen die kerkraad. Jy kom my doodgeslaan het. Ek sou het in my lewe nooit gedink het, jy weet eers hoe lyk 'n Bybel nie, soos wat jy praat en weet wat jy doen nie. Jaar na jaar daar, sonder dat daar enige verandering ooit is. So hy is besig met godsdiens wat absoluut geen waarde het nie. Die Here sê hierso in vers 12 van Amos 5, hulle oortredinge is hoog opgestapel, hulle sondes is groot. So sarkasties, iets moet iets nie pluis dan mos wees nie. Hulle godsdiens mag indrukwekkend lyk, baie indrukwekkend lyk, dit daar waar dit is, waar dit gedoen word, waar dit aanbid word, hulle mag hulle self dalk wys maak, dis presies wat God wil hê, maar waarom het dit geen effek in hulle lewens nie, bly die vraag van die Here. Hoekom het dit dan geen effek in julle lewens nie? Want sonder bekering en liefde vir God en die naaste beteken alles net mooi niks nie. Sonder bekering, heel eerste, terugdraai na die Here toe. En as jy terugdraai na die Here toe, dan kry jy ewe skielik, kry jy geduld met ander mense. Sal jy met jou vrou oor die weg kan begin kom, soos 'n mens kan praat met haar en nie haar vloek en skel nie. Jy is besig en jy is al vir hoeveel jare in die kerk, sit jy daar, ja, en as die dominee sou kom kuier of die pastoor, dan is dit hallo en dis 'n vreeslike skynheilige gesiggie. Dis nie die Here daai nie, voor wie jy nou verskyn nie. Hy is besig met godsdiens, dooie godsdiens wat absoluut niks beteken nie, want niks in jou eie lewe verander eers nie, of verander ten goeie vir enige iemand anders te nie. Nie vir jou kinders nie, nie vir jou vrou nie, nie vir niemand nie. Nie eens vir jouself nie. Niemand. Weerskante van vers 8 en 9, vers 7, en dan aan die ander kant van vers 9, vers 10 en 12, word 'n volk beskryf wat die swakkes en behoeftiges uitbuit en vertrap. Word 'n volk beskryf
'n familielid beskryf wat die res van die familie vertrap. Duidelik het hulle sogenaamde ontmoetings met God by Bethel, die God wat alles voortdurend verander, geen effek op hulle lewens nie. Waarmee is julle besig, Israeliete? Waarmee is julle besig, Suid-Afrikaners? Die lewensveranderende krag waarvan die aanbiddingsplek spreek, is heeltemal afwesig. Die fout het nie met die gekom by die God van Bethel nie. Ook nie by die beloftes waarvan Bethel praat nie. Nee, die fout het iewers anders gekom. Die probleem was die volk se weerstaaning van verandering. Ons is gelukkig soos wat ons is. Ons is gelukkig om mismaak te wees. Ons wil nie verander nie. Ek sal, ja, dit is alright, ons sal so die Here so 'n klein stukkie gee, maar van hierdie my manier en maniere afstand doen, nee, nie maklik nie. Ek sal dit deel met die Here, maar niks aan hom afgee nie. Dit is hoe die meeste mense dink. Amos ontmasker 'n godsdiens wat niemand se lewe transformeer nie. En die Here is besig om vanoggend vir jou te openbaar, oop te vlek, ook 'n lewe wat se godsdiens geen goed vir enige iemand inhou nie. Daardie Israeliete, hulle het hierdie pelgrimstogte elke jaar na het ek gesê pelgrimstogte na Bethel. Dit was te vergeefs, dit het niks beteken nie. Want hulle het voortgegaan om reg en geregtigheid te vertrap. Hulle het geweier om hulle te bekeer. Hulle wou nie verander nie. En dit maak hulle dat hulle besig is met 'n godsdiens wat dood is. Wat is, kom ons wees dan nou net eerlik, wat sal dan nou so great wees aan die Here as hy maar net so 'n plekkie moet kry, 'n 5 minute of 2 minute aandag 'n dag moet kry en niks werklik ooit kan verander as hy dit nie kan verander nie. Wat sal dan so groot en almagtig en wonderbaar omtrent die Here wees? Net mooi niks nie. Ja. Verse 6 en 11, tweede gedeelte van 11, spel God se oordeele, sy oordeele oor vals godsdiens uit. En dit is wat ons moet hoor vandag, Here. Vers 6 waarsku dat God se oordeele die volk soos 'n onuitblusselike en verterende vuur sal tref, en dien hulle nie bekeer nie. Daardie woord staan tot vandag tot. As jy nie bekeer nie, sal hierdie vals godsdiens jou soos 'n verterende vuur tref. Die Here sê dit nog steeds. Volgens vers 11b sal die mens
pragtige huise met groot sorg bou. Daar staan dit. Maar maar dit sal tot niks kom nie, hulle sal nie daarin bly nie. En hulle sal wingerde plant en dit sal fantastiese mooi plante wees, maar hulle sal nooit enige oes smaak nie. Dit is wat die Here sê. Wat sê die Here vir ons? Wat beteken dit? Wel, eintlik net 3 dinge. Die eerste een is, 'n lewe van sonde loop altyd uit op mislukkings en God se oordeele. Moet ek dit weer sê, 'n lewe van sonde loop altyd uit op mislukkings en God se oordeele. Ja, dit is so, 'n sondige leefstyl lei baie keer tot groot rykdom, want hierdie jafels, hulle kyk na mekaar. En rykdom koop al die plesiertjies van hierdie wêreld, dit is ook waar. Maar as die ouderdom kom, word die vleeslike opwinding van vroeër soos stof, soos niks. Stof in jou mond, leeg en sinloos. As die dood onafwendbaar naby kruip, wil mens verwagting en sekerheid oor die ewigheid hê. Hoe ouer jy word, hoe nader die dood aan jou kruip, hoe gaan luister maar na mense. Dit is so. Hoe ouer hulle word, hoe meer wil hulle sekerheid hê oor die ewigheid. Maar 'n sondige lewenstyl mond uit in verwyte oor 'n vermorste lewe. Sondige leefstyl mond uit in verwyte oor 'n vermorste lewe. Wat se sondige lewe is jy mee besig? Saam met wie is jy hierdie sondige lewe mee besig? Pas op, bekeer julle, of dit gaan iewers by 'n punt kom, waar dit gaan uitloop op verwyte oor 'n vermorste lewe. Dan hoor jy van vrouens en mans, ek het my hele lewe gewy en gegee aan die en daai een, en dan hoor jy met al die verwyte wat hulle spreek. Dis nie omdat hulle nou snaaks is nie, dit is hoe dit werk in hierdie lewe. Die vreugde van die ouderdom lê tot 'n groot mate in die, hoe het iemand dit gesê, so mooi, in die adel van jou kinders en jou kleinkinders. Maar 'n lewe buite die ordes van God lei selde tot 'n nageslag op wie jy kan trots wees. Ja, die kinders en die kleinkinders is die adel. Wow. Maar 'n lewe buite die ordes van God, weg van die Here af, maak dat daar niks is waarin jy kan trots wees oor hierdie adel nie. Want hulle doen alles wat sondig is en alles wat verkeerd is en alles wat gemeen is. Niks om oor trots te wees nie. En dan is daar natuurlik dit wat die dood volg. Oor en oor beklemtoon God se woord.
dat 'n lewe van sonde sonder uitsondering uitloop op die ewige verdoemenis. Die tweede punt is, wanneer sonde te erg raak in 'n samelewing, kom daar 'n tyd wanneer gelowiges hulle moet afskei daarvan. Baie belangrik, miskien wil jy dit nie hoor nie, maar dit is die waarheid. Daar kom 'n tyd wanneer die sonde te erg raak, dat jy jou moet afskei. Sê, sorry, goodbye. Ek is nie meer deel van hierdie gemors nie. Amen. Van hierdie onheiligheid nie. Ja, nee, maar nou gaan iemand sê, maar Christene word geroep om sout en lig in die wêreld te wees. Dit is korrek, nie om slawe en afgebreek te word en niks te wees nie. Dit is waar. Ons is hier om lig en sout te wees, maar daar is ook iets soos 'n, luister mooi wat ek die woorde wat ek gebruik, 'n heilige afskeiding van 'n God onterende samelewing. Daar is iets soos 'n heilige skeiding. Wanneer gebeur dit? Dood eenvoudig wanneer daar nie meer salf te smeer is aan die verval en die morele verrotting. As jy nou nie meer salf daar aan te smeer is nie, aan al hierdie in mekaar tuimelde hier om jou nie. En belangrik, wanneer betrokkenheid daarby jou noodwendig tot kompromie en wêreldgelykvormigheid lei en besoedel. Here, wanneer dit my begin beïnvloed en verlei na dieselfde maniere, dan moet ek breek. Dit was die situasie in die ou Israel voor die Assiriese ballingskap. En daar kom soms 'n tyd wanneer verstandige mense soos die 3 apies word. Net daai 3 apies, hear nou, see nou, do nou, see nou evil. Verstandige mense word soos die 3 apies. Hulle wil nie sien nie, hulle wil nie hoor nie. Hulle druk net alles toe. Dit is presies, ja, waar kom jy nou aan die lawwigheid vandaan? Want dit is wat in vers 13 beskryf word. Draai die oë weg, sien niks nie, en word net meer en meer beïnvloed en afgetrek na daardie selfde vlak toe. Ja, daar is 'n tyd vir om te skei, te breek, maar as een ding wat nooit ophou nie, moenie dink jy gaan ooit ontslae raak van iemand, wees van iemand nie. Voorbidding aanhou bid, hou altyd aan. Dit hou nooit op nie. Jy het dit net ontsnap. Here, dis my gebed dat hulle gered word ook en dit ook ontsnap. Amen. Die derde en die laaste punt is
die negatiewe in die wat ek wil noem is, hier is baie negatief in hierdie verse genoem, waar hierdie verse ons aan herinner. Waaraan herinner? Aan die soort lewe wat die Here eintlik van ons vereis, nie dit wat hier staan nie. Die soort lewe wat die Here behaag en wat die Here verheerlik. Dit is maar 'n paar van dit wat die Here sou wou noem, of kon genoem het. Iemand wat 'n egte ontmoeting met God gehad het, rig sy lewe in volgens die beginsels van die waarheid van God se woord. Dit is hoe jy jou lewe inrig. So 'n persoon vra dus baie gereeld die vraag, wat wil die Here hê? Iemand wat baie vra, wat wil die Here hê, is iemand wat aan die Here oorgegee is en in die Here in oorgawe wil bly. Hulle vra, hoe lyk 'n lewe van geregtigheid volgens die Here se woord? Lewe ek in waarheid, gees en eerlikheid voor God? Vra wat jy jouself elke dag moet vra. En natuurlik, 'n ware gelowige sal altyd rekening hou met die moontlikheid dat hy homself mislei. Baie dikwels sien ander mense sonder in jou lewe meer raak en is meer bewus daarvan as wat jy self is, juist te blind om dit raak te sien, om te sien hoe gemeen jy eintlik is. Daarom sal iemand wat ernstig daaroor is om heilig voor die Here te leef, gereeld bid dat die Heilige Gees hom sensitief sal maak vir sy eie sondes. Die meeste mense bid nie oor sondes nie, nie oor hulle sondes nie. Al wat hulle bid is, ag Here, dankie, gaan saam met ons deur hierdie dag. En gee vir ons guns. En dit is al. Nou ek kan sê, vanuit hierdie negatiewe verwyte hier in Amos, volg onder meer 4 praktiese fasette van 'n godsdienstige lewe, naamlik bid gereeld om die Heilige Gees se werke in jou lewe, in besonder sy oortuigingswerk. Bid gereeld daarvoor. Die volk se oortredinge was baie. Hulle sondes was groot. Vers 12a. Ten spyte van hulle godsdienstigheid en aanbidding het hulle sonde hulle glad nie gepla nie. Want ons is mos godsdienstig. Ons lees mos die Bybel. So dit pla ons nie. Gewis het iets drasties gekort hierso met hulle toewyding aan God. Sonder twyfel kan ek sê, was dit hulle sonde en selfvoldaanheid. Mense wat hulle eie te slim is vir die Here, is baie selfvoldaan. Want die Here kan hulle nie eens wys nie. So, regtig. Beswaarlik is daar iets wat God, wat die Gees meer bedroef as dit.
kan net baie min wees na dit wat die Gees van God kan bedroef. En ek wil sê, en as hy hom dan onttrek aan mense, is selfbedrog en selfmisleiding onvermydelik. Dus wanneer die Here onttrek van mense of sê, ek kan nie meer saam met julle nie, hier kom ook 'n skeiding, dan is dit, ja, maar ons is so besig met hierdie, omdat hulle nooit 'n verhouding het met die Here nie, 'n lewendige verhouding het nie, dan val hulle in verval, sonder dat hulle dit besef, want hulle kom nie eens agter die Here is nie meer by hulle nie, want hulle weet nie wat dit is om 'n persoonlike verhouding te hê nie. So, die Here onttrek en die bietjie wat daar nog was, is nou ook weg. En hulle kap het net aan op hulle eie gedagtes, met hulle eie idees, hulle eie siening. En kan nie sien hoe hulle al verder en verder en verder wegkom van die Here af nie. Ingesteldheid op ander se belange. Volgens vers 11, daai eerste gedeelte, is die armes ter wille van eie belang vertrap. Die tipiese benadering in die samelewing was, ander is daar om gemelk te word. Dit is hoe die ou Jode se koppe werk. Ander is daar om gemelk te word. Sjoe, regtig? Ja. Daarenteen, as iemand werklik innerlike herskepping ontvang, verander sy lewens ingesteldheid major, radikaal. Onthou, as Christene is ons roeping onontkombaar om voetwassers te wees. Want groot van my skoene, te veel van myself na voetwasser. Dan jy bly maar nog bykie aan my korrupsie en omkopery was destyds in Israel aan die orde van die dag. Voorts is die armes vertrap en uitgebuit. Daar staan dit vers 12. Vers 12, lees aan tot die tweede gedeelte, daar sê. Diegene wat niks gehad het om te gee nie, is weggestoot. Maar as iemand geld gehad het, het hy alles in 'n oogwink verander. Die oorsaak van hierdie dinge is natuurlik hebsig. Dis al wat dit is. Maar elke herskepte is daarenteen 'n uitdeler. En min dinge behaag ons sy hemelse Vader meer as om te gee nie. Dan was daar 4de punt, vreemdelingskap. Dis onafwendbaar. As jy radikaal gehoorsaam aan God wil leef, sal jy 'n vreemdeling en bywoner in hierdie wêreld wees en in jou eie omgewing. Maar vir 'n wyse gelowige is dit 'n geringe prys om te betaal. Ons sal altyd so maklik, wat dan? Ja, wat dan, wat? Wat sê die Here, wat dan? Om jou geliefde verlosser te eer en te gehoorsaam, is en bly immers jou beheersende motief, jou
hoogste motief, jou hoogste, jou grootste goed, om jou verlosser te gehoorsaam. Die sondes wat in hierdie gedeelte aangespreek word deur die Here is maar enkele. Gewis was daar nog baie meer ander sondes wat die Here in die volkslewe van Israel kon neerskryf, maar dit was nie gegaan vir die Here om net die sleg uit te wys nie, maar die verlossing, die bevryding eerder aan te bied. Dit is wat die Here vanoggend vir jou ook aanbied. Here sê, ek weet nie, jy weet waarmee is jy besig. Staan ek apart van jou, staan ek weg, maar ek is haar amper soos 'n versiering. Het jy al oorgegee, kom klim op hier by my, saam met my. En ek kan met jou aanhou tot môreoggend die tyd toe en vir jou 'n lys maak van alles wat jy verkeerd doen op hierdie aarde en wat sonde is. Die Here kan dit soos niks doen nie. Maar ek verkies om jou te waarsku, om vir jou te wys, jy weet klaar, jy het klaar 'n goeie idee, 'n goeie Afrikaans, jy het 'n goeie mind van waar jy nou staan. Die Here sê, laat dit lewendig word. Laat ek nie 'n skadu weet teen 'n muur wees nie. Maak my lewendig. Bely jou sondes, bekeer jou, gee oor aan my en wees gehoorsaam aan my. Dra die vrug van my gees. Die Here sê, nou begin dit lewendig word. Nou begin dit waarde te kry. En dit is wat die Here vir jou vanoggend bied. Voor volgende week, dan gaan ons dit, Here, na 'n week, gaan ons dit bely met die brood en met die beker. So, die Here het gepraat vandag, regheid in hart. Die Here het gepraat dat ons moet stil word en moet nadink. Here, waar staan ons, waarmee is ons besig, met wat is ons besig? Doen dit enige verandering in my lewe? En die Here wil jou die geleentheid gee om te sê, Here, ek draai vandag terug. Vandag kry hierdie dooie godsdiens van my, ja, kom, vat dit weg, ek wil dit nie hê nie. En ons vervang die dooie godsdiens met 'n lewende verhouding met die Here. Die Here sê, dit is jou kans. Gryp dit aan. En die Here gee jou die geleentheid vandag. Ek gaan nie sê, kom ons begin bid nie, nee. Dink jy daaroor, ek gee jou 'n minuut, dink daaroor, wil jy dit doen of wil jy dit nie doen nie? Here, ek wil. Ek het, maar wat ek vanoggend geluister het geklink soos na myself te luister. Ek het werklik u nodig. Ek is een van daardie mense vir wie u op die oomblik kan kwaad word. Kom vergewe my.
Right. Ek het so baie gepraat, maar jy het kans gehad om te dink. So, as jy dit wil doen, ek sal jou voorgaan met kort sinnetjies. Kom ons doen dit. Dit is die grootste dag in jou lewe. Here, na weergeboorte is hierdie die grootste dag in my lewe. Dankie Here. Ek sal begin. Vader, ek kom na U in die wonderlike naam van Jesus. En ek bring elke een saam met my wat uitroep na U vanoggend. Here, ons wil begin en te bely en te sê, Here, ons koppe te sak voor U en skaam te wees en te sê, Here, ons is al besig, jare besig, Here, met al hierdie wonderlike goedjies wat ons uitgedink het. Maar Here, net soos met Israel, as U na my kyk, as ek na myself kyk, moet ek sê, soveel jaar nog geen verandering in hierdie lewe nie. En ek kom lê dit vanoggend neer. Here, vergewe my eerste. Vergewe my wat ek kan onthou, Here, wat ek voor U kan bely. En sê vir die Here, wat is dit wat die Here jou moet vergewe? Here, vergewe my my maniere, hoe ek met ander mense optree. Here, vergewe my dat ek my vrou, my kinders so behandel. Here, vergewe my myself, Here. Here, vergewe my dat U nie 'n baie groot rol in my lewe speel nie, dat U maar net daar is en dat ek maar net eintlik weet dat U daar is en dat ek nooit nog 'n verhouding met U gehad het nie. U het gekom en gesterf en gelei vir my en opgestaan en my gered. En Here, ek kan nie eers, is ek bereid om net 'n lewendige verhouding met U te hê nie. Vergewe my nou. Ek lê alles, maar alles neer. Ek het niks, ek het nie eens godsdienst waarmee ek kan opstaan hier nou nie. Al wat ek mee kan opstaan, Here, is met U en U Gees, omring met die engele. Ek kan net in Jesus bloed hier opstaan en lewe kry. Ek kan net in 'n lewendige verhouding met U van hier af gaan. Ek gee myself weer eens oor. Here, vergewe my vir waar ek afgedwaal het, weg van U verordeninge. Ek gee myself opnuut aan U oor. Here, kom, wees my opnuut genadig. Stof my af, Here. Laat ek silwerskoon weer uitkom, Here. Laat hierdie verhouding met U, Here, laat dit opnuut begin. 'n lewendige verhouding waarin ek hoop het, vertroue het en sin in het, Here. Ek bid dit in Jesus naam. En Here, vergewe my en behoed my van my ou lewe, van my ou self, in Jesus naam.
Amen en amen en amen. Dankie Here, dankie dat U vanoggend my die geleentheid gegee het om waarde in U te kry en finaal af te doen van godsdiens. Dankie Here. Ek is 'n nuwe mens. Dankie vir U genade. Here, na soveel keer, dit is net genade dat U my weer eens ontvang het en vergewe het. Dankie, Here, in Jesus naam dankie. Amen. Die Here het gespreek, ons het geluister, dankie Here, dit is belangrik dat ons geluister het, en ons dankie. Ontvang dan die Here se seën, en gaan in vrede, tot volgende keer. Yerechocheta Adonai Dishmarecha. Yair Adonai Awanelecha Vechochonechta. Yesa Adonai Awanelecha Veasamlecha Shalom. Hier is jou seën en jou behoed. Hier is ons aangesig na jou toe draai, jou genadig wees, jou vat en jou vashou en aan jou vrede gee. Amen. Tot volgende keer.